Jou daaglikse CLF inspirasie, naby aan God. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Efesiërs 2 vers 13. Dit is nooit lekker om ver van jou familie of vriende te wees nie. Wanneer kinders klaar is met skool, gaan hulle uit hulle ouerhuis om te gaan werk of studeer. Soms moet hulle baie ver weg van hulle ouers gaan bly. Hulle verlang baie en mis dan hul ouers se raad en ondersteuning. Die Bybel leer ons vandag dat wanneer ons ons harte vir die Here gegee het, is ons naby aan God. Voordat ons sy kinders was, het ons ver van God gelewe. Dit is alles moontlik gemaak deur die bloed van Jesus, toe hy aan die kruis vir ons sondes gesterf het. Wanneer jy weer verlore en ver van jou ouers af is, onthou net dat jy baie naby aan God is. Jy is net 'n gebed ver van hom af. Gaan op jou knieë, vertel vir God hoe jy voel en hy sal vir jou vrede gee. Kom ons bid saam. Dankie, liewe Heer, dat U my hemelse Vader is en dat ek U elke dag so naby my is. Amen.